Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Hallo en weer eens welkom hier so by ons Verdenkingtyd. Ons kyk vandag na die boek van 1 Johannes en ons kyk na hoofstuk 2 vanaf vers 15 tot 17. Het sê die, hou op om die wereld en die dinge van die wereld lief te. As iemand die wereld lief het, is hy beslis nie ook lief vir die Vader nie. Wat ook al in die wereld bestaan, alles wat typisch is van die menselijke begeerte, die begeertes vir alles wat die oog sien en die vals roem op besittings, kom nie van die Vader af nie, maar het sy oorsprong in die wereld. Die wereld en sy begeerlikhede is aan die verbygaan. Wie die wil van God uitvoer, leef echter vir altyd. Nou ek en jy lewe in 'n wereld wat ontsettend baie plesier en lekker dinge beloof vir ons. Ek meen, dink gegraas by jouself. Populariteit, roem, status, autoriteit. Ek meen, dink aan die geld, die karre, die rykdomme, die alles in hierdie wereld. Daar is soveel goed wat die wereld ons beloof. En daar is soveel goed wat so aantreklik lyk. Het lyk so lekker om in die wereld te leef en die dinge te geniet. En ja, natuurlik is daar dinge in die wereld wat ons kan geniet. Maar hier is die ding. Ons moet nie die wereldse dinge bo God plaas nie. Jy sien, die ding is, die wereldse dinge beloof ontsettend baie. En het beloof ontsettend baie plesier en jy gaan dit so geniet. Maar toch, geld raak klaar, roem raak klaar, geld en al die type van goeders en dit gaan net verby. Jy sien, want wereldse dinge is net tydelik. En as ek en jy hierdie liefde vir die wereld en sy dinge aanhou soek en aanhou agterna streef om die dinge van die wereld te hê, gaan ons so teleurgesteld word, want dit is net tydelik. Dit hou nie vir altyd nie. En daar waar jy sit, dalk sit jy vandag hier so en jy lief die wereld en sy dinge so baie. God beloof soveel meer. God het soveel meer en nie net vir hierdie wereld nie. God het soveel meer vir jou beloof vir hierdie wereld en die een hierna. Die lewe hierna. Hy die ewige lewe vir my en jou beloof, maar die vraag natuurlijk is, wat sien het ons lief? Wat sien kies ons? Hierso kom, sê 1 Johannes vir ons baie mooi duidelik vandag. Moet nie die wereldse dinge so lief hê nie. Want as ons die wereldse dinge so lief het, gaan ons vergeet van God. Kom ons fokus op God, kom ons fokus op, hierdie wereld is net tydelik, alles gaan verby gaan. Maak die saak wat het beloof nie, en kom ons hou vast aan God, want dan sal ons vir altyd en ewig, in hierdie lewe en die volgende, altyd iets het, en iets het om na uit te sien. Kom ons bid ook hierdie vandag saam. Here, so baie dankie dat ons kan kom vandag, Here, en net hierdie kom getuig net voor u, dat u en dit wat u beloof, en die lewe en lewe in oorvloed, Here, is soveel meer, as wat die wereld ons kan offer en bied. Want hierdie goed in die wereld, Here, lyk so lekker, lyk so aantreklik. Maar toch, Here, is dit so leeg. En toch, Here, hou dit so vinnig op, want is net tydelik. Here, ek kom bid vir elkeen vandag, dat ons dit net sal besef, Here, dat dit wie is en wat die beloof, soveel meer vir ons inhou, soveel beter is vir ons. En Here, ek bid dat ons ons oë gefokus sal hou op dit natuurlik. Dankie, Here, dat ons dit kan vra. Dankie dat ons kan kom en dankie dat ons aan u kan vashou. In Jesus naam bid ons. Amen. Dankie dat jy vandag hier so was. Geniet jou dag verder.